Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op een saterdagochtend. Ek hoop jy het een dag saam met gesin en familie en een lekker dag wat voorlê. By ons oggendoordenking gaan ons praat oor die beginsel van jou hele leven, dat jy God daarmee kan volg. 2 Korintiërs 4 vanaf vers 16 af praat hy oor. Hy sê, om hierdie rede gee ons nie moed op nie. Al is ons uiterlijke mens bezig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernieuwe. Ons swaarkry op die oomblik is gering en tydelik, maar dit bewerk vir ons een heerlikheid, wat alles verreweg ook oortref en vir altyd vas sal staan. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare vir altyd. Hy geef ons die twee werelde, die sigbare en die onsigbare wereld. En hy sê, al twee behoort aan die Here. En ons kan die Here volg met al twee. Ongelukkig is ons so vas nee, in die sigbare wereld. Ons dink is al wat bestaan. Ons is so vas in probleme en stryd en moeilikheid. En hy sê, daar is meer in jou. Jy het 'n groter holistiese mens wees. Ons is baie keer moedeloos oor hoe lang vat verandering of groei in die uiterlijke wereld. Hy sê, maar jy bestaan uit meer uit innerlik, word jy vernieuwe. Dalk is jy nou in van die moeilikste omstandighede van jou leven. Maar innerlik is jy die naaste aan die Here nog. En hy sê, dis wat gebeur, innerlik word jy vernieuwe en verander in die beeld en die gelykenis van die Here, die droom wat God vir jou het. Hy sê, moet nie net op die een area fokus nie. Fokus op jou hele lewe. Alles is beter besig om te verander na dit wat God vir jou droom. Kom ons gee ons innerlijke lewe en ons uiterlijke lewe vir God. En ons fokus op ons totale menswees voor Christus. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek bid vir mense wat uiterlik beleef hoe dit met hulle sleg gaan en swaar gaan. Maar ek wil bid, Here, dat hulle sal besef, daar is ook 'n innerlijke mens. Ons is meer as net die uiterlijke. Dankie, Here, dat innerlik kan ons groei en verander en meer word, soos wat U wil hê ons moet word. Help ons om te fokus op die totale menswees wat Christus volg. Dankie daarvoor, in Jesus' naam. Amen.